detriment. So maybe this year will be different, but it'll be really awesome if Caroline can hold on and be the first South African woman winner since Ray Bishop, which coincidentally was also on an uprun. Ja, mens kan duidelik sien haar ritme nou, sy werk 'n bietjie harder en het lyk op sy nou net 'n probleem op haar been probeer regstel het. Maar sy klim op die oomblik, dis nie dieselfde ritme wat sy klim nie, maar sy is nog steeds voor een.